Yes. So, dis my voorreg vanoggend om vir Rickard Botha aan julle voor te stel. Ons het gisteraand gespot om die tafel, ons weet nie precies wat sy titel om te gebruik nie. Dokter, oom, dis nog nie oupa nie. Priester, biskop, apostel. Maar ons het gesê, ons het niks met titels te doen nie. So, dis lekker om hier te hê. Willem Keitlin is al lang by ons in die kerk. Ons het gisteraand so gegrap oor eindelijk die dag wat ons nog op campus kerk gehou het in 1-9. En het al die pad saamgekom en toe nooi Willem my verlede jaar en sê, man, kom keier by ons hier in Kleinmond. Nou, ek gaan nie twee keer my laat nooi om in Kleinmond te kom keier op by die see nie. En ek het toe en toe die Bothas ontmoet en gesien, dit is fantastische mense. sommer net wat ons ervaar het, wat ek ervaar het van dat ek die eerste keer ontmoet het, is dat hulle 'n regte familie is wat lief is vir mekaar. As julle nou gisteraand daar saam met ons om die tafel was, so julle het ook beleef het, geniet mekaar, lag vir mekaar se grappies. Dis sommer net 'n voorreg, dis min dat 'n mens sien, en ek dink jy het ook nou al jou rondes gedoen in kerk, Rickard, maar dis min dat 'n mens sien dat predikers ouer word en hulle kinders lief bly vir kerk en lief bly vir Here. So dis sommer net 'n getuienis van wie hulle is, wil julle eer daarvoor, soos 'n voorreg om julle hier te hê. Dis lekker. Ons ontvang graag van julle. Awesome. Dankie vir die waardering. Is my klank aan? Nee. Jy kan net sing om hom aan te kry. Kyk, kom ons vat hierdie een. Hy is aan. Hy is aan. Kom ons vat hierdie een. Is dit all right? Dankie. Harsai. Goeiemôre. Ja, okay, ek weet ek is ancient. Kom ek vertel die wanneer raak ouderdom regtig nie meer 'n probleem nie, is as jy oud raak. Regtig, dan is dit so. My dogter sê vertel nou die dag van iemand die oue stok oud vertel sê. Stok oud sê sy. Ek vra, hoe oud is hy? Sy sê, seker 40. Ek dink, oh boy, how has life changed? Dit is my kroosie wat daar so sit, en my vrou, ons is al, oor hier, 28 jaar getroud. Ja, ek weet. Enig iemand hier ouer as 28? Daar is 'n mede fossiel daar agter. Goed. So, dis nou wonderlik, ons bly, Gilly, net 'n punt van korreksie, waar is jy, daar is jy. Ons bly nie in Kleinmond nie, broer. Ja, die lelikste dorp in Suid-Afrika, maar iemand moet daar bly. Toe sal ons maar die minste wees en daar gaan bly. Ja. Dankie vir die uitnodiging, Gilly. Dankie vir julle gasvryheid, vir jou en Ilana. Julle is amazing mense. En ons is bevoorreg om julle te leer ken. Dit is kosbaar en wonderlik. En ook vir julle wat hier is. As julle Bybels het, hardcopy of op jou foon, wil jy nie gaan na die laaste boek in die Bybel, sonder dat ek sê wat dit is, kom ons kyk of jy dit kan kry. Laaste boek in die Bybel. Die muziekspan, julle is amazing, en julle keuse van liedere was baie kostbaar, vooral omdat dit Paas Vrydag is. En ek wil graag vir julle lees vandag, waar kom die meeste van die liedere wat julle vandag gesing het, waar in die Bybel kom dit vandaan? Nou die een liedje wat julle hier gesing het oor What a Beautiful Name, kom uit Kolossense hoofstuk 1, maar die meeste van die ander liedere kom uit die gedeelte wat ons vandag gaan lees uit Openbaring. Maar voor ek nou vir julle lees, wil ek net eers agtergrond gee van waarmee het ons te doen, want het help altyd as jy 'n bietjie background info het oor 'n plek of oor mense, en dis belangrik, het gee net vir jou die prentjie. Nou, die boek is geskrywe, baie jare gelede, gepraat van ouderdom en ancient. Johannes wat het geskryf het, was toe nou al op die jeugdige ouderdom van 85, een ou oom, gevang op die eiland, was in arrestasie, die eiland Patmos as gevolg van sy geloof.
Nou ja, 85, om in die tronk te wees, hy mag nie op een bed slaap nie, hy slaap op die grond, hy werk in die myn op Patmos, bloot omdat hy die getuienis van Jesus Christus vasthou, en een disipel van Jesus is. Terwijl hy, wel, kom ons sê, voor ek vertel wat gebeur toe hy daar is, maar Johannes was ook die soort van die vader, die pa vir 7 andere gemeentes wat op die vasteland van Klein-Asië was. Nou, moet jou nie worry oor die geografie nie, maar jy kan het later gaan Google, dit is nogals interessant om te sien. Maar in hierdie specifieke gebied waar hierdie gemeentes was, was het glad nie vir hulle aangename tyd nie. Niemand het het gewaag preek in die tyd om 'n evangelie die licht te laat sien wat sê, kom na Jesus toe en al jou probleme sal verdwyn nie. Daar was nie so 'n evangelie nie. Inteendeel, die evangelie was eerder iets van, kom na Jesus toe en ontmoet hom dalk nog vanaand. En die meeste van hierdie mense het geweet dat as hulle knie voor Jesus buig, as hulle Here en Verlosser, dan is dit die einde van hulle lewens. Nou, dis een ding om die einde van jou eie lewe te hê, maar dis 'n heeltemal ander ding as jy weet dat as jou knie buig, is dit ook die einde van die lewens van jou geliefdes. Dit is 'n heeltemal ander situasie. So daar was nie loud praise and worship ook in daai dae nie. Vir baie van hulle was dit 'n saak, jy weet, om so lank as moontlik te probeer in die lewe bly. En wanneer hulle by mekaar is, het baie van dit in die geheim geskied, sodat die mense nie moet agterkom en hulle gearresteer word nie. Nou, die rede vir die druk op die gelowiges was die volgende. In Rome, op die troon in Rome, was 'n man met die naam van Domitianus. Sy naam was baie langer, as ek nou probeer onthou, ek dink sy naam was Titus Domitianus Flavius Keizer. Something, nog iets by. Wat mens altyd laat wonder hoe het sy ma hom genoem met al die naam. Maar die wêreld het hom leer ken as Domitianus. Domitianus was die derde keizer van sy familie. Sy pa was keizer, sy ouer broer was keizer en nou is dit sy beurt. Hy het 'n bietjie aan klein mannetjie syndroom gelei. Lei ons af uit die geskiedenis en hoe ons dit weet is, die keizers het 'n snaakse ding ingebou gehad in hulle politiek en ons noem dit vandag keizerlike aanbidding. En dit was 'n baie sterk ding van die Romeinse Ryk. So die Romeine het die wêreld gekanker met hulle soldate en al hulle dinge, maar wat maak jy nou met die mense wat jy nou oorwin het? Jy moet op 'n manier hulle kan inlyf by die Ryk sonder dat hulle nou 'n kopseer raak vir jou. 'n Politieke kopseer. So hulle het iets uitgevind wat hulle toe genoem het keizerlike aanbidding en dit was hulle vervang die gode van die mense wat hulle oorwin in baie gevalle met die keizer. Die keizer is nou die nuwe god en hy is die lewende god in Rome en die mense wat oorwin is was gedwing om die keizer te aanbid want dit het dan ook die boodskap deurgegee dat hulle loyaal is aan die Romeinse Ryk. En dis wat jy wil hê, as jy politieke stabiliteit wil hê. Jy wil nie 'n klomp rebelle in jou grense hê nie, jy wil die mense inkorporeer, jy wil hulle stabiliseer, jy wil hulle, jy weet, hulle moet deel wees. Nou, hoe hulle die keizer aanbid het, was nou nogals interessant. Hulle het 'n beeld opgerig van die keizer, in al sy glorie staan hy daar met sy robes, nee, sy duvei, of wat ook al. En dan het hulle groot vuur voor hom gehad, voor die beeld, en dan die munisipaliteit het dit geadministreer van die verskillende omgewings. Net soos wat ons nou departement van binnelandse sake sal kry, dan het hulle nou ambtenare gehad, jy dan vorentoe gekom, jy koop 'n sakkie reukwerk, sê nou maar wierook of iets, en dan gaan staan jy voor die beeld, maak jy sakkie oop, gooi die wierook in die vuur, dan ruik jy dit, en dan sê jy hierdie woorde, die keizer is Here, die keizer is God. En dan teken hulle dit aan. Hulle het ambtenare wat daar sit, Rickert Botha, het. Ja. En hulle gee jou 'n dokument wat bekend staan as 'n libellus. Nou met hierdie dokument, soos 'n ID-boekie vandag, met hierdie dokument kan jy aansoek doen vir werk, met hierdie dokument is jy 'n volwaardige burger van die Romeinse Ryk, en het jy al die regte en voorregte wat daarmee saamgaan. But lo and behold, as jy die dokument nie het nie, sou jy aansoek doen vir 'n werk en jy wil deel word van die gilde van jou beroep wat jy beoefen, dan vra hulle vir jou libellus. En dan het jy nie ene nie.
en dan kan je niet deel worden. Nie. En als je niet deel kan worden van die gulden van kopersmede nie, als jy nou een was nie, krijg je niet werk as 'n kopersmid nie. As jy nie 'n werk het nie, het jy nie inkomste nie. As jy nie inkomste het nie, kan jy nie jou huur betaal nie, kan nie kos koop nie. En dis een van die redes hoekom die Christene van die armste burgers in die Romeinse Ryk was. Hulle was onsaglik wetsgehoorsaam, maar brandarm. En die Christene is dikwels gesien op die ashope in Rome, terwyl hulle soek vir kos. Hoekom? Want hulle het hierdie een beswaar, die beswaar is, ons kan nie voor die beeld staan en sê, die keizer is Here, die keizer is God nie, daar is net een Here. Daar is net een koning, daar is net een God, wat ons aanbidding waardig is. Toe het hulle vir hulle gesê, wel as dit jou houding is, is dit jou houding is. En dit het hulle ontzaglike smarte op die hals gehaal. Maar elke nou en dan het jy 'n keizer in Rome gekry, wat baie sterk was op keizerlike aanbidding. En Domitianus, in 85 na Christus, was een van hulle. En hy was baie sterk op keizerlike aanbidding, vooral in die provincie van Klein-Asië, omdat dit so 'n moeilik, politisch moeilike provincie was. En hy het 'n ander houding gehad, toe die mense weier, die Christene weier om die keizer te aanbid, was dit nie net 'n saak van 'n politieke triksvy nie, dit was een bietjie van een klein eie ek aanvalletjie wat Domitianus gekry het. Sy stertjie in een krul geplik. En sê, so toe wat hy doen, is hy maak toe seker dat sy soldate en the powers to be, kom toe op die Christene af soos 'n vracht bakstene. En dit het vir hulle geweldig verwoesting gebring, hulle is uit hulle huise uitgesleep, hulle huise is geneem, hulle huisraad is geneem, die polisie het gestaan en kyk, sonder dat enige iemand iets doen. Hulle is aangerand, hulle is verkrag, hulle is voor die leeu's gegooi in Rome, en een van die mees ongelooflike tonele wat jy kan dink, en as jy nou onthou vanmiddag, moet net nie nou nie, net nie nou Google nie, maar na die diens, nie nou nie, want ek weet, dit kan werk. Moet nie nou nie, na die diens, dan Google jy Christians Martyr Lions, die drie woorde, dan kom jy op 'n fresco af, 'n imposante fresco, fresco is 'n muurskildery, van iets wat die Romeine so dwars in die krop gesteek het, was ongelooflik. Klomp Christene word vir die leeu's gegooi. Die toneel wat jy gaan sien, moet nie nou Google nie, die toneel wat jy gaan sien, die toneel wat jy gaan sien is 'n klomp gelowiges wat op hulle knieën in die sand sit, en in die middel van hulle is 'n bejaarde oom, amper seker soos ek, en hy lei hulle in aanbidding, en as jy nou mooi gaan kyk na die mense in die sand, dan sien jy, daar sit 'n jong mama, amper soos Elana, met haar klein kindertjie saam met haar, en die hekke gaan oop in die Colosseum, en die leeu's is besig om uit te kom. Nou dink jy, dit is 'n makabere toneel, is akelig en wreed en verskriklik, maar hoekom het hulle dit geskilder en het vir ewig behoue gebleid, wel tot dusver, op 'n muur in Rome? Vir hierdie een ding, hoekom het hierdie gelowiges nie rond gehardloop en geskreeuw en gegil, soos al die ander mense wat vir leeu's gegooi word nie? Hoekom het hulle op hulle knie gebly daar in die sand, en net gesing, ek weet nie wat sing hulle nie, miskien sing hulle, in die hemel is die Heer. Nou, ek weet nie wat sing hulle nie. Miskien sing hulle, what a powerful name he. Maar hulle is besig om te aanbid. Iets het gebeur, die Romeine het geweet, hierdie klomp is weird. Die meeste van ons raak net ontsteld as ons na misdaad en goed op die TV kyk. Hierdie ons kyk die TV nie, hulle is in die Colosseum. Daai mama weet, die bloed van haar kinders gaan nou sink in die sand langs haar hier, dis 'n realiteit. Sy word nie hier verlos nie. Hoekom staan hulle nog steeds en aanbid God? Iets het gebeur. Nou ek gaan 'n deel van die antwoord vir julle gee nou in die tydjie wat oor is. Want het bring ons nou terug by Johannes op Patmos, 85 jaar oud, hy is gevang, die gemeentes in Klein-Asië het dit hot van achter, het gaan akelig met hulle, en terwyl Johannes in die grot sit, gebeur het, en dit is Jesus verskyn aan hom, en ons, dit is een geweldige openbaring, het begin by hoofstuk 4, waar ons nie nou gaan lees nie, maar ons gaan lees by hoofstuk 5, so ek noem het net. In hoofstuk 4 begin die openbaring, hy sien al vir Jesus in hoofstuk 1, as die regter van die nasies,
Maar dan gebeur die volgende, nadat hy hoofstuk 4 deur is, en hy sien die troon, en hy sien een wat sit op die troon, en sy aangesig, hoe hy lyk, en hy sien die engele, en hy sien die majesteit, en Johannes verstaan en besef, dat selfs wanneer sy hele wêreld in mekaar tuimel, is daar 'n troon wat die middelpunt is van die heelal. Die middelpunt van die heelal is die gesag van God. Ja, hy is in beheer. En ja, kyk jy na die TV, of na die Colosseum, of na die situasies in Klein-Asië, dan wonder jy, is God regtig in beheer? Sien hy al hierdie twak en nonsens raak? En die punt is, dis hoofstuk 4, die punt is, verseker, hy is in beheer. Die troon van God is die middelpunt van die heelal. Dit was 'n ontsettende belangrike ding vir die gelowiges om te sien. Die volgende ding wat hulle sien is hoofstuk 5, en dis waar ons gaan lees. Is julle reg? Ek lees uit die ongelukkig nou net die ou vertaling hier by my, die 53 vertaling wat pas by my ouderdom. So ek begin by vers 1. En ek het in die regterhand van hom wat op die troon sit, 'n boek gesien van binne en van buite geskrywe en met 7 seels goed verseël. En ek het 'n sterk engel gesien wat met 'n groot stem uitroep: "Wees waardig om die boek oop te maak en sy seels te breek." En niemand in die hemel of op die aarde of onder die aarde kon die boek oopmaak of daarin kyk nie. Ek het baie geween, omdat daar niemand waardig bevind is om die boek oop te maak en te lees of daarin te kyk nie. Toe sê een van die ouderlinge vir my: "Moenie ween nie," dis ou Afrikaans vir bitterlik huil. "Moenie ween nie, kyk, die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid, het oorwin om die boek oop te maak en sy 7 seels te breek. En ek het gesien en kyk, in die middel van die troon en die 4 lewende wesens en in die midde van die ouderlinge, staan daar 'n lam, asof hy geslag is, met 7 horings en 7 oë, wat die 7 geeste van God is, wat uitgestuur is oor die hele aarde." Nou, jy lees dit en jy dink, jeegie, dit moes 'n lelike lam gewees het. Wat? Maar die hele boek is geskryf in simbole, en die boodskap van die boek is in die simbole. Nou wil ek vir julle vertel, en ek besef ons het nie baie tyd oor nie, so ek gaan nou vir julle probeer vertel wat hier gebeur, want het is direk van toepassing op allemaal van ons wat hier sit, op Paas Vrydag. Nou wat gebeur is dit? Hoofstuk 4 sit God op die troon, die middelpunt van die heelal. Hy is in beheer. Maak jy saak hoe donker dit lyk, of hoe misdadig, of hoe aklig, of hoe boos nie. Dat die middelpunt van die heelal is die troon van God. In sy regterhand, wat die simbool van mag en krag is, hou hy 'n boek. Nou die boek het 2 eienskappe. Die een is, hy is van binne en buite geskrywe. Dit is perkament, nê? Dit is 'n lang stuk vel van of papier is of dierleer, en dan is daar opgeskrywe, maar daar is so baie om te sê, dat hulle het geskryf aan die binnenkant van hierdie boek en aan die buitenkant, en hom opgerol. Hy is van binnen en buiten vol geskrywe. Die tweede ding is, ons gaan nou sê wat die boek is, die tweede ding is, hy het 7 seels. Nou, die syfer 7 in Openbaring beteken volledig of complete, totaal. En die feit dat hy 7 seels op het, beteken hy is volledig en absoluut geseel. Niemand kan hom oopmaak nie. En wat God vashou hier, is, en ek gaan nou sommer net, sonder om die lang verduideliking te gee, dit kort gee, wil dit nou eintlik vir julle ordentlik verduidelik, maar ons kan nou nie tyd nie, so kom ons sê, wat God vashou is die voornemens en planne en raadsbesluite van God. God hou dit vas. Die probleem net is geseel. Wat die vraag vra, of na vore bring, hoekom is die raadsbesluite en planne en voornemens van God gesluit? 7 keer, ordentlik. En, nog 'n vraag, hoekom soek hulle iemand om dit oop te maak? Hulle vra nie vir 'n slim persoon, of 'n sterk persoon, of 'n magtige persoon nie. Hulle vra vir 'n waardige persoon. Dis 'n baie spesifieke kwalifikasie om hierdie boek te kan oopmaak. Waardig beteken, jy moet voldoen aan sekere kriteria wat jou kwalifiseer. Nou, voor ons terugkom na die boek toe, hoor net wat gebeur, hulle soek toe 'n waardige persoon. Nie sterk nie, daar's baie sterk, daar was sterk engele en
en machtig en krachtig en heerlijk en wonderlijk en dit is nie wat hulle soek nie. Die persoon wat hierdie boek moet oopmaak moet waardig wees. Hulle soek sekere eienskappe. So hulle soek, staan, soek in die hemel, kry niks. Soek op aarde, kry niks. En dit is, Johannes sien ongelooflike goed in Openbaring en nêrens huil hy nie. Behalwe hier. Toe hy dit sien, dat die voornemens en raadsbesluite en planne van God is gesluit en niemand kan het oopmaak nie. Hulle soek een persoon wat waardig is en as niemand nie, toe huil hy. Maar hy huil nie net nie, hy huil. Hy ween. Dit is, en hy is op die grond. Om een man so te sien ween, is iets. Om een 85-jarige man so te sien ween, is iets dubbeld. En een van die persone om die troon raak aan Johannes en sê, moenie huil nie, ons het toe iemand wat waardig is gevind. Stop Gouda. Kom ons praat net nog iets oor die boekie. Hoekom is die boekie gesluit? En hoekom wag hulle vir iemand spesiaal om dit oop te maak? Dis twee goeie vrae. Nou die een verduideliking het te doen met iets wat julle dalk al goed ken. Dit het te doen met die skepping. Toe God aan die mens sy voornemens en raadsplanne gee en die mens aanstel as heerser op die aarde. Genesis eerste drie hoofstukke. Paulus verduidelik eeuwe later, pas op aan wie jy gehoorsaam is. Pas op. Want die een aan wie jy gehoorsaam is, jy word 'n slaaf van hom. Ons lees hierdie ongelooflike toneel in Matteus 4, waar die Satan Jesus versoek, en die Satan sê vir Jesus, val neer en aanbid my, en ek sal jou gee al hierdie mag en heerlikheid, want is aan my gegee, en ek gee dit aan wie ek wil. In party Bybelkommentator sê die duivel het vir Jesus gejok, maar dit is onmoontlik dat hy vir Jesus gejok het, want jy het geweet wie Jesus is. En julle het dit waarskynlik al gehoor, ek hoop julle het dit al gehoor. Maar vir die wat nie het nie, kom ek vertel. Wie het die mag en heerlikheid aan die Satan gegee? Want het was nie God nie. God het geen mag en heerlikheid aan die Satan gegee nie. Ons leer in die eerste drie hoofstukke van Genesis, dat God het mag en heerlikheid aan die mens gegee. So hoe het die transference plaasgevind? Waar het dit plaasgevind? Die feit dat dit wat God aan die mens gegee het, dat die Satan dit in besit nou het. Hoe is dit dat die boekrol wat eers oop was, nou 7 keer goed geseel was? En dis waar Paulus' verduideliking Romeine 6 baie handig inkom om te sê, weet jy nie dat die een aan wie jy gehoorsaam is, dat jy diensbaar aan hom word, nie jy word sy slaaf, en dis wat het gebeur het, sê die skrif. En dit is hoekom die Satan nie vir Jesus lieg nie. Is die oomblik toe die mens buig en gehoorsaam raak aan die duivel, ongehoorsaam raak aan God, hom weerstaan, sy gesag weerstaan, op daai oomblik gaan die heerlikheid en die eer en dit wat God die mens gegee het oor aan die Satan en die boek word geseel. En die persoon wat hulle soek, luister mooi, die persoon wat hulle soek is 'n waardige persoon en dit moet wees, en hier is die kriteria, A, een mens, want een mens het hom gesluit. God hou die boek vas, maar God maak hom nie oop nie. Hulle soek iemand om hom oop te maak, en die een wat hom moet oop maak is A, een mens, en B, een sondelose mens. Want die enigste een wat die boek kan oop maak, moet geen sonde hê nie. Toe soek hulle so een mens, en hulle kry hom nêrens nie. En daarom huil Johannes. Want hy weet, dat dit beteken, as gevolg van die sotheid, van die rebellie van die mens, sal daar die boek geseel bly, vir ewig en altoos. Wat 'n toneel! In die oomblik, toe iemand aan hom raak, en sê vir Johannes, luister, moenie verder huil nie, ons het iemand gekry, toe noem hy hom, en hy noem hom so, hy sê, die mens wat ons gevind het, wat geen sonde het nie, wat kwalifiseer
om die boek uit Godse hand te neem en oop te maak, word genoem die leeuw uit die stam van Juda. En Johannes. Johannes is in extase, want dis net wat hulle nodig het, is een leeuw. Vir Pisang Domitianus in Rome, het hulle een leeuw nodig. Gee ons een leeuw, die leeuw van die Wes-Transvaal, of waar hy ook al vandaan kom, gee ons een leeuw. So, Johannes is baie opgewonde om die leeuw te ontmoet, die een wat waardig is, wat die boek gaan oopmaak, die sewe seels gaan breek, die voornemens en planne en raadsbesluite van God, weer gaan ontsluit op die mens op wie dit gesluit was. Wil jy nie so 'n persoon ontmoet? Ja, Johannes wil. Hy draai om die leeuw te sien. Nou wil ek net, jylle met jylle verbeeldings aanswitch, want op die oomblik, tussen die aksie, so, is daar viole wat speel, trompette, ta-ta-ta, pa-pa-pa-pa-pa-pa. Want wat hy sien is geen leeuw nie. Wat 'n teleurstelling. Op die troon, nog nooit op die troon, is gesien die volgende nie. Een klein, die Griekse woord wat gebruik word hier, is een klein, klein lammetjie. Een dag oud. Weet julle hoe sterk en fris is 'n een dag oud lammetjie? Julle al die spiere op die eenetjie gesien. Een dag oud lammetjie. Hy is nie net een dag oud en klein en beteterd nie. Daar staan, hy is keel afgesny. Het jy al een keel afgesnyde lammetjie gesien? Dis wat Johannes sien. Hy kyk en hy sien die aankondiging van 'n leeuw. Johannes ken leeuws. Die Christene ken leeuws in die Colosseum. En op die troon sit 'n een dag oud lammetjie, keel afgesny. Vriende, jy kry nie swakker as dit nie. Jare terug was ek in die army, en as jy nie army is, dan het jy jou hoed op. En op jou hoed is 'n badge, en hier op jou skouers is badges. En ek beloof julle, nie op een van die badges, was 'n een dag oud lammetjie, wat keel afgesny is. Al die badges het te doen met tanne en met naals, met horings en messe, en weerligstrale en arende. En wanneer ons 'n kans kry om ons krag te wys in ons majesteit, dan wys ons, dis hoe ons werk. Dis wanneer ons vir mekaar kyk en sê, wat kyk jy? Kyk jy vir my? Maar is dit nie interessant dat wanneer God kans het om sy majesteit bekend te maak en sy krag en sy wys hy 'n een dag oud lammetjie wat keel afgesny is nie? Hoe weird is dit? Huh? Ek wil kom aan. Wat? En Johannes snap iets baie belangrik. Niemand van ons kan die leeuwkrag van God verstaan, as ons nie die lammetjie verstaan nie. Dis deur die lammetjie, wat die krag van God openbaar word. Dis deur die swak eendag oud keel afgesnyde lammetjie, wat hy waardig verklaar word, om die boekrol te neem vir jou en vir my en die sewe seels oop te maak en die voornemens en planne en raadbesluite van God nie net op ons lewens nie, maar op hierdie hele wêreld uit te giet. Dis die lammetjie. En Paulus verduidelik, hy sê hierdie woord van die lammetjie is 'n struikelblok vir die Jode en 'n dwaasheid vir die Grieke. Ons wil sterk wees. Ons wil daar wees, ons wil with it wees, ons wil cool wees, ons wil belese wees, ons wil berese wees, ons wil al die goeders wees, want ons wil wys dat die ou wat hier staan, is suksesvol,
En God sê, die pad na sukses loop nie daardeur nie. Die pad na sukses loop deur die kruis, deur die lammetjie, want dis waar die krag van God lê. Nie net vir jou verlossing nie, maar vir jou hele lewe. En dis die struikeling vir die Jode en die dwaasheid vir die Grieke. Ons soek nie 'n verlosser wat 'n dag oud lammetjie is nie. Ons soek iemand wat op 'n wit perd Jerusalem binnery. Maar die kostbare ding is nie net word Jesus gekwalifiseer deur die lammetjieskap nie, het julle geweet dat die lewe is van almal wat by Jesus is. Ek wil nou vandag vir jou sê, so ten slotte ietsie sê, ek wil sê, as jy vandag hier sit, jy sê jy's 'n disipel van die lam, 'n disipel van die lam, van die een dag oud lammetjie wat keel afgesluis, jy's 'n volgeling van die lam, jy's by hom, jy noem jouself al die sinonieme, jy soos gelowige en Christen en born again, of watter ander benaming jy ook al het, wat jy sê is, jy stap in die voetspore van die lam, het jy geweet dat die vereiste, wat die een wat op die troon sit op jou lewe stel, is die vereiste van om geslag te wees. Keel afgesny. En dis die woord van Paasvrydag. Is nie net dat Jesus vir my spreekwoordelik keel afgesny is nie. Is die feit dat as ek in sy voetspore gaan loop, stap ek die pad van die lam. En dis waar die krag van God is. Dis 'n boodskap wat sê, as jy na Jesus toe wil kom, gaan jy jou hele lewe verloor. Verstaan jy dit? Miskien is dit omdat jy wil graag na Jesus toe kom, want hy gaan jou help om die regte man te kry, die regte vrou, suksesvol te wees, die regte betrekking en beroep en punte en so. En God sê, kom ek vir jou iets vertel. Die lam is nie jou lyfbediende nie. Die lam sit op die troon. Hy is die koning. En as jy dit sal waag, om voor die lam te buig, sal jy dieselfde pad loop as die lam. En tensy jy bereid is vir dit, sal jy die leeukrag van God nooit beleef nie. Jy sal sing daarvan, jy sal praat daarvan, jy sal filosofeer daaroor, maar beleef nooit. So daar is groot vreugde in Johannes se hartseer, maar daar is ook hartseer in sy vreugde. En ek wil hê jy moet dit hoor. Die beroep wat Jesus op jou lewe maak vandag, terwyl ons herdenk die feit dat hy in die kruis gehang het vir my, is nie net dat hy vir my daar gehang het nie. Is die feit dat hy ook vir my sê, hy wat sy lewe wil vind, sal dit verloor. Maar hy wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit vind. En dis die boodskap op jou lewe. Ek wil vandag vir jou vra uit die annale van die geskiedenis, van gelowiges wat ons vooraf gegaan het en baie duur met hulle eie bloed betaal het vir hulle geloof. So sterk dat het opgeteken is in Openbaring 12 vers 11, wat staan, hulle die draak oorwin deur die bloed van die lam, die woord van hulle getuienis en hulle eie lewe tot die dood toe nie lief gehad nie. Weet jy wie die lam is? Jy enigszins 'n idee. Prys die Here vir die prys wat hy betaal het, want dit het gemaak dat hy kwalifiseer. Ek gebruik nou sommer die taal hier, om die boekrol te neem en die een te wees wat die seels kan breek. Daar's niemand soos hy nie. Daar's niemand soos hy nie, maar dis net helfte van die story. Die ander helfte van die story is dat hy jou roep om dieselfde pad te stap as hy. En as jy gaan Google nou die fresco in Rome, en jy sien die gelowiges sit in die sand, dan sien jy hoe stap hulle die pad van die lam. Vir die lam. En dit is wat Christenskap behels. Daar is 'n leeu. Die leeu uit die stam van Juda. As jy hom wil leer ken, kyk na die lam. Dis waaroor dit gaan. Ons gaan, ek onthou nou, daar's 'n nagmaal nou, en ek weet nie hoe julle dit hier doen nie, maar ons gaan dit so doen. Gielie, nou moet jy my help. Kan ons in groepies deel? Kan ons.
En ons gaan in groepjes deel en jy kan administreer hoe hulle dit uitdeel. Ek weet nie hoe julle dit hier doen nie en doen julle dit soos julle gewoond is, hoor. Ek wil julle met twee dinge doen. Julle kan het doen in een groepie, maar ek sal graag wil hê in die groepie, terwyl julle die brood gebruik, of wat julle gebruik, gebruik julle wijn, vrugtesap, druivesap, wat ook al. Terwyl julle die tekens gebruik, dan wil ek hê julle moet mekaar hierdie vraag vra. Ken jy die lam? Ken jy die lam? Ons vier die feit dat hy geslag is, maar ken jy die lam? Stap jy die pad van die lam, verstaan jy die lam, verstaan jy dat die leeuw is uit die stam van Juda. Is dit jou leven vandag? Jy wil vier dat jy vry is, maar vier jy ook die feit dat jy gebind is aan hom. Hy jou baas is, hy die leeuw is. Dit is die belangrike ding van die evangelie. Sonder dit het ons niks om te vier vandag. Stap in die spore van die lam. Kan jy self deel, as jy nie vrymoedigheid het om in een groepie te sit, so vier by mekaar, is ok, sit op jou eie, jy kan dit ook doen, maar antwoord hierdie vraag, is die lam, stap ek die pad van die lam, is my so kostbare woord, die lam, daar is een troon, en op die troon, sit een keel afgesnijde, klein lammetjie, en dis die behoud van die wereld. God roep my dieselfde pad. Daar is nie heerlikheid op 'n ander plek nie. Dis waar het lê. Kom ons bedien mekaar daarmee. Die musiekspan kan ons ook 'n bietjie bedien. En dan Gili kan jy besluit wanneer is hulle klaar. Sit reg so. Baie dankie. Ek gaan net vir julle bid terwyl julle so uitdeel. Here Jesus. As ons sê, ons het hier ver meer nodig as wat ons dink, is dit die understatement van die eeuw. Ons het hier ver meer nodig as wat ons dink. As ek nou dink die drama van Johannes, om te sien hoe hy daar sit op die troon, die leeuw wat eintlik 'n lammetjie is, dat dit die oorwinning is wat die wêreld oorwin het, hoe eenaardig. Maar hoe verbuisterend om te dink, dat allemaal van ons wat hier sit, dat u ons roep in die voetspore van die lam. En ons wil erken, Here, so moeilik as wat het vir u was, om daar die pad te stap, net so moeilik is het vir ons. En alles in ons rebelleer daarteen. Ons hou van die leeuw, maar ons hou niks van die lam. Geef vir ons die genade, ook nou, vir elkeen wat hier die tekens gebruik, om te vier dat u die lam is wat waardig is om te ontvang die lof, eer en mag en majesteit, dat u ons ook roep tot die oorwinning van die lam. Help ons, gee ons die genade, Here Jesus, om ons lewens te kan neerlê, sodat die leeu in ons gestalte kan kry. Ons bid dit in Jesus se naam. Dankie Vader. Amen.